Goeiemorgen broers en sisters, baie welkom by vanmorgen se erediens. En sal nie met my saamstem, dit was een besondere koue week wat ons deur gegaan het. Definitief een vir die boeke. En ek hoop en vertrou dat u warm geblei het in hierdie koue tyd. Broers en sisters, ek wil graag vanmorgen begin waar ek dink aan ons geliefdes wat siek is en dan ook aan ons wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Ek wil aan die sê dat ons aan die dink en vir die bid aan hierdie besondere sy dagende tyd waarin ons leef, maar ook waarin u verkeer en gaan ons hart uit na u toe waar u voor 'n oop graf moet gestaan het. Ons wil ook vir hulle bid wat siek is in die hospitale en ook in die huise en ons bid dat die Here ook u sal aanraak, die versterk en die gezond maak. Broers en sisters, ek wil graag aan u gee Psalm 23 vers 4 wat lees, selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want u is by my, in u hande is ek veilig. Ons bid saam, Here, donker dieptes, dit is waardeur ons gaan, Here, donker dieptes, ons waar baie vastgevang is, Here, wat die donker hand van die dood het nou in hulle lewe plek kom maak. Ons bid vir hulle, Here, wat voor op graf moet gestaan het, ons bid vir hulle wat baie siek is. En Here, die skrifgedeelte sê, Here, ons sal nie bang wees nie, want ons weet, U is by ons in ons tye van nood, in ons tye van hartseer. En daarom wil ek hulle, wat geliefd is aan die dood afgestaan het, maar ook hulle wat siek is, wil ek ook in U hande kom gee, want die skrifgedeelte sê, daar is ons veilig. So daar sal hulle veilig wees by U, dat ek weet dat U met hulle sal wees, deur hulle stryd. En waardeur hulle ook gaan. Dankie Here dat ons dit kan doen en dankie dat ons dit kan ervaar en dankie dat ons dit weet dat ons by U veilig is. Versterk hulle en wees met hulle verder, Here. Amen. Geliefdes, ons het deur ons swaar kry en pyn, is daar ook mooi geleenthede van verjaarsdae, van huweliksherdenkings, verlovings en ook ander mooi tye. En daarom wil ons eerst sê baie geluk vir u wat verjaar. Ons bid die Here se seën toe op u lewe en mag die nuwe lewensjaar vir u oorvloedige seën, liefde, vrede en vreugde inhou. Vir u wat die huweliksherdenking het, wil ons sê baie geluk ook vir u as huwelikspaar, as gesin, met die wete dat die Here u deur nog 'n jaar gedra het en u saamgevoeg het en saamgehou het. Ons gee aan u Psalm 84 verse 12 tot 13 wat lees, die Here God is ons krag en ons beskerming. Die Here gee genade en eer. Hy weerhou die goeie nie van die wat reg lewe nie. Here Almagtige, dit gaan goed met die mens wat op u vertrou. Baie geluk en baie seën. Liewe broers en susters, jy kan die woord van die Here oopmaak vanmôre by Markus 6. Ons gaan lees van vers 1 tot 13. Maar voor ons gaan lees, wil ek graag hierdie gebed aan die voorhou wat Dieter Bonne geskryf het. O God, soggens roep ek na U. Help my om te bid en om my gedagtes na U te draai. Ek kan nie hierdie nie alleen doen nie. Daar is 'n donkerte binne my, maar by U is daar lig. Ek is alleen, toch laat U my nie alleen nie. Ek is moedeloos, maar by U is daar hulp. Ek is rusteloos, maar by U is daar vrede. Daar is bitterheid binne my, maar by U is daar geduld. Ek verstaan nie U wee nie, toch ken U die weg vir my. Herstel my vryheid en stel my in staat om nou te lewe dat ek in my soeke myself
en u sal vind, Here, wat ook al hierdie dag inhou. Mag u naam vereer word. Amen. Geliefdes, ek lees saam met u uit Markus 6 en ons lees van vers 1 tot en met vers 13. Jesus word in Nazareth verwerp. Is het daarvan al weggegaan, uit in het dorp gekom waar hy groot geword het, en sy disciples was saam met hom. En toe die Sabbatdag aanbreek, het hy die mense in die sinagoge begin leer, baie het na hom geluister, en is deur sy woorde aangegryp. Hulle het vir mekaar gesê, waar kom hy aan al hierdie dinge? En wat het besonder gave van wysheid, het hy daar sulke kragtige dade deur sy hande plaasvind? Is hy dan nie 'n timmerman, 'n seun van Maria en die broer van Jakobus, Joses, Judas en Simon nie? En is dit nie sy susters wat hier by ons woon nie? Die mense wat niks van hom weet nie. Jesus sê toe vir hulle, 'n profeet word oral herken behalwe in die plek waar hy groot geword het. En in sy familiekring en sy gesin. Hy kon daar geen enkele wonderwerk doen nie behalwe dat hy sy hande op 'n paar siekes gelê en hulle gesond gemaak het. Hy was verbaas oor die ongeloof van die mense. Dan het hy by die dorpies in die omgewing rondgegaan en die mense daar geleer. Jesus het die 12 nader geroep en hulle twee begin uitstuur. Hy het aan hulle mag oor onrein geeste gegee. Verder het hy hulle bevel gegee om niks vir die pad saam te vat nie. Net ek hierdie geen kos, geen reisak, geen geld in die beursie nie. Hulle moes wel skoene aantrek, maar nie nog 'n kledingstuk saamvat nie. Daarby het hy vir hulle gesê, waar julle in 'n plek kom en in 'n huis ontvang word, bly daar totdat julle van die plek af weggaan. En as 'n plek julle nie wil ontvang en die mense nie na julle luister nie, gaan dan daarvan af weg en skud self die stof onder julle voete af as aanklag teen hulle. Hulle het toe gegaan verkondig dat die mense hulle moet bekeer. Daarby het hulle baie bose geeste uitgedrywe en baie siekes met olie gesalf en gesond gemaak. Tot sover die woord van die Here. Liewe broers en susters, my tema van môre, waar is God in ons krisistye? My broers en susters, ek het hierdie storie gehoor by 'n dominee aan haar preek so 'n paar weke terug. Dit is 'n besonderse storie. Die storie gaan oor 'n staking in 1978 van die brandweer in Engeland. En die weermag het blijkbaar vir hulle ingestaan terwyl hulle gestaak het. En dit kom toch so dat 'n ou tannie se kat in 'n boom vas het. Sy bel na die brandweer toe en die weermag. Mense tel op en hulle is spoedig na die tannie se huis toe om haar te help. En al toe die kat uit die boom uit. Sy is besonders beïndruk deur hulle goeie diens en sy gee aan hulle koekies en tee en hulle sit in gesels. En toe hulle wegry, waai sy vir hulle en hulle waai vir haar oor die besondere koneksie wat daar nou gebeur het. En met die wegry voel dit hulle ry oor 'n spoedwalletjie, wat toe nie 'n spoedwalletjie is nie. Maar dis toe oor die tannie se kat wat hulle ry. Broers en susters, my tema, waar is God in ons krisistye? My tema, waar is God nou aan COVID? En dit het my bietjie laat dink, maar dit het meer gekom van Dominee Karin Miller, af waar sy begint nadink en haar gemeente begin nadink oor hierdie kwessie. Waar is God in ons krisistye? Waar is God nou? En natuurlik is dit almal so vraag, baie wil dit weet, wil antwoord hê. Baie gebruik dit as 'n slaanstok om te wys dat God ons verlaat het. Maar baie keer voel ons as gelowiges dit ook. Ander vaar die vraag en dink daaroor, omdat hulle deur diep waters gaan en voel God verlate. Baie keer voel ons soos 'n mislukking en wonder soms hoekom God ons 'n sekere paadjie laat loop het. Vandag gaan ek poog
om die vraag te antwoord waar is God in ons krisistye nie. Ek gaan nie spesifieke antwoord gee waar is God nou in COVID nie. Ek gaan ook nie sê wat jy moet doen nie, want ons elkeen se situasie en sy ervaring is anders. Ook in 'n wêreld waar daar so groot druk op ons is om goed te doen, om dinge te doen, kan mislukking nogal iets swaar wees. Ek wil eerder ons allemaal uitdaag om saam na te ding, te bepeins, te wonder, te bid, oor waar God is en hoekom is hy soms stil. Wat het, ek wil jy met dit vat in die eie ervaring en hoe jy dit in die gesin, familie en vrienden en collega's dit ervaar en dat jy geraak het. Wanneer ons hier die skrifgedeelte neem, is Jesus besig in die sinagoge om te preek, en in plaas van geloof is daar naakte ongeloof. Die groot verbasing hoe sy eie mense om hanteer is seker baie groot vir Jesus, omdat hulle hom ken en weet watter wonders hy kan verrig, want in spite van dit alles verwerp hulle hom. Want vir hulle lê die struikelblok in sy herkoms as blote timmerman en 'n seun van een van die gesinne in die dorp. In die samelewing van destyds so Jesus en sy gesin, hulle sou nie besonder ryk gewees het nie, maar ook nie brandarm nie. Maar in daardie tyd moes jy jou plek geken het in die klas waar jy geval het. So om vir hom, om dit vir hulle te kom sê, hulle wou dit nie aanvaar nie. Nou word Jesus verwerp en hy word net toegelaat om sekere dinge te doen. Miskien kon Jesus ook geding het, maar hoekom word hy verwerp en vooral in sy tuisdorp? Is dit dan nie daar waar hy 'n verskil wil maak nie? Ons voel mos altyd dat iemand wat hoogtes bereik het, moet altyd terugploeg in die gemeenskap waar hy groot geword het. En hier wil Jesus dit doen, maar die mense wil dit nie hier nie. Jesus se reaksie verstomme mens dat hy hulle wys op die ironie, dat hy oorals elders as profeet ervaar word, maar dat hulle hom verwerp in sy eie dorp. Maar tog het Jesus nie opgehou nie. Die bietjie wat hulle hom toegelaat het om te doen, dit het hy gedoen. Hy het dit goed gedoen. En dis asof hy vrede gemaak het oor hoe hulle oor hom voel. Hy moes net aangaan. En nou neem die story 'n wending. Jesus stuur die disippels uit in die sendingsveld en hy maak hulle reg dat hulle ook mislukking, verwerping en God verlate net sal ervaar. Hy sê ook vir hulle wat hulle moet doen, 'n sekere aksie. Hy sê aan hulle skud die stof van julle voete af. Dis asof hy vir hulle wil sê dat mislukking, verwerping en God verlatenheid gaan deel wees van julle lewe, deel wees van julle reis, maar dit is nie spesifiek op julle gemik nie. Dis 'n kwessie van aangaan te midde van die stryd en te doen wat ons toegelaat moet word om te doen. God se genade is reeds sterker en groter aan ons stryd, wanneer ons voel dat God ons verlaat het, wanneer ons voel God is stil, wanneer ons voel, maar hoekom het God ons op hierdie pad gestuur? Op vraag kan seker ontstaan, hoekom stuur Jesus die disippels as hy weet wat op hulle wag? 'N groter vraag is, hoekom gaan die disippels as hulle weet wat op hulle verwag? Is dit die dwaasheid nie? Ek dink, vir my is dit seker die wete dat hulle weet dat God hulle nooit alleen sal laat nie. Dis hoekom hulle gaan. Dis hoekom Jesus hulle stuur. Al voel dit vir hulle so, of al ervaar hulle wat die stryd is, dat hulle nooit alleen is nie. Maar dat God nader aan hulle is as hulle eie vel, soos Dok Natie Philander dit altyd sal sê. Ons sal ook net sekere tye God verlatenheid, verwerping en mislukking ervaar. Dit sal nie vir altyd aanhou nie. Skud dit af en beweeg aan, maar moet nie ophou nie. Ek en u kan lang praat
en self verskil oor hoekom God stil is somtyds in ons situasies. Ek sou graag wil hoor, en jy is welkom om my 'n boodskap te stuur, dat ons saam daaroor kan nadink. In die gedeelte word dit aan ons gesê, dat ons word voorberei op ons reis deur God, en dat mislukking, verwerping en voor God verlate nie deel is van die lewe, maar nie spesifiek op ons gemik nie. Want God se liefde vir ons is te groot, dat hy wil sien dat ons swaar kry en dat ons nie dinge kan hanteer nie. God gee vir ons 'n voorbeeld in Jesus, wat ook deur dit gegaan het. Selfs in sy eie dorp, sy eie mense, wou nie eens na hom luister nie. Ook aan die kruis het Jesus ook gevoel dat God hom verlaat het, maar toch het hy die pad eintyd gestap. So geliefdes, ons word voorberei, en baie keer is ons nie eens bewus van die voorbereidingswerk nie. Daarom in die gebed van Dietrich Bonhoeffer kom dit so baie duidelik uit, deur die donker dieptes wat binne in ons is, die moedeloosheid, die rusteloosheid, die bitterheid, dat ons nie verstaan God se weë nie, maar dat God tog die weg vir ons elkeen ken. Ja, dat ons deur alles wat ons gaan, dat ons onsself sal vind in hierdie situasies, maar dat ons ook die Here sal vind. Want dit is, moet ons strewe wees, dat ons nooit sal ophou soek nie, want ons moet vind, en ons moet God vind, en ons moet onsself vind. In 2015, by my eerste getuienisaksievergadering, sit ek langs 'n vrou, wat ook 'n afgevaardigdes is. Dis ons altyd se eerste keer om op die kommissie te dien, en dis vir ons vreemd, en ons begint aan die geselsraak, ook op 'n koue, nat, wintersoggend. En hierdie vrou vertel vir my van 'n seun wat kort doodgeskiet is. Sy bly in 'n bende geteisterde gebied, en ek sien hoe vlakke trane in haar oë sit. Sy vertel hoe dit met haar gaan, maar aan alles is sy so bly en dankbaar om 'n getuie vir die Here te wees, dat selfs die dood van haar seun haar nie sal keer om die Here te dien nie. Ek het dit nie daardie dag verstaan nie, en vandag verstaan ek het 'n klein bietjie beter. As so leer ons, en so word ons voorberei, en so gaan ons aan, saam met God, en saam met mekaar. Al voel dit vir ons, dat God ver weg is van ons af is. Berei ons voor, maak hy ons reg. As hy nie ver nie, is hy naby. En toch moet ons aangaan. Met die blote aksie van skud die stof aan, van ons voete af, en gaan voort. Mag die Heer ons help in hierdie moeilike tyd om te verstaan, wat is God se plan met ons elkeen, en dat ons nie krities met mekaar moet wees nie, maar dat ons moet verstaan dat elkeen se reis is verskillend, maar dat Jesus ons pad ken. Kom ons help mekaar deur vir mekaar te bid, mekaar te ondersteun en vir mekaar daar te wees. Amen. Heer onse God, het is moeilik om te verstaan dat U so stil is. Stil is oor waardeur ons gaan, stil is in die tyd waar ons leef, maar ons soek antwoorde. Ons kyk, ons lees in die Bybel en ons kry dit nie. Baie sal sê, ons kyk nie reg nie. Baie sal ons verkwalik neem, dat ons bid nie reg nie. Want ons is die regte gelowiges nie. So daar is so baie goed, waarmee ons worstel en wat in ons kop aangaan. En dat ons voel, ons is 'n mislukking vir U. Dat ons voel, U het ons verlaat, ons word verwerp. Maar Here,
U verstaan ons beter as enige een. En daarom berei U ons voor ons pad. U versorg vir ons, U help vir ons. En U sê, dat is nie op julle gemak nie. Skud het van julle voete af, maar moet net nooit opbou nie. Gaan voort, gaan aan. U geef ons die voorbeeld van Jesus, wat aangegaan het. U geef ons die voorbeeld van Jesus, wat die disciples voorbereid het, maar ook vir hulle gesê het wat op hulle wag. Dankie dat ons dit ook so kan ervaar. Maar in alles, Heere, verstaan ons het nog nie alles nie. Dis is net moeilik. En daarom bid ons, Heere, dat U dit vir ons oop sal maak, duideliker sal maak. Help ons te verstaan. Help ons ook om mekaar te verdra in hierdie moeilike tyd, want elkeen gaan deur sy eie issues. Heere, ons bid tot U, want ons weet, U is by ons. Amen. Geliefdes, mag die seën van die Heere op u wees in hierdie nuwe week wat voorlê. Ons bid dat die Heere ook met u in die gesin sal wees. Ontvang die seën van die Heere. Die Heere is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Heere is langs jou om jou in sy arms vast te hou. Die Heere is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Heere is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Heere is rondom jou om jou te beskerm. Die Heere is bo aan jou om jou te seën. Die Heere is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. Die drie enige God is by jou van nou af tot in alle ewigheid. Amen.